Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ja, 'n nuwe jaar, nuwe uitdagings, maar ook nuwe geleenthede. As jy vir iemand 'n wens sou kon gee of wou gee vir die jaar wat kom, wat sou dit wees? Ek dink ek sal jou so bietjie kan help. Dat die ideale wens wat gelowiges vir mekaar sou kon gee, so aan die begin van die nuwe jaar. Ek maak my Bybel oop by Romeine 15 vanaf vers 13 en ek lees uit die Boodskap vertaling. Ek bid dat God elke deeltjie van julle geloofslewe sal volmaak met blydskap en vreugde. Dan sal julle deur die groot krag van die Heilige Gees altyd oorvloedige hoop hê. 'n Beter wens sou ons as gelowiges nie vir mekaar kon toewens, so in die begin, so in die wegspring van 'n nuwe jaar nie. Ja, dit is my wens vir jou en jou geliefdes in die jaar wat kom. Mag die hoop dan ook so in jou hart leef. Kom ons bid saam. Here ons Here, dankie vir die voorreg en die geleentheid om 'n nuwe jaar te mag ingaan. Here, dankie dat ons vir mekaar ook hierdie wens mag toewens. Eintlik vir mekaar dit mag toebid en sê Here dat dit so sal wees. Mag U elkeen aanraak wat hierdie boodskap hoor, wat dit graag met iemand anders ook sou wou deel. Mag dit so wees dat elkeen van ons se geloofslewe gevul mag wees met blydskap en met vreugde. Ja, dat daar in hierdie jaar hoop in ons harte sal leef. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy jouself so instel en regmaak vir die jaar wat kom. Mooi bly.